Ek wil vanoggend met julle gesels oor die instrumentpaneel van die lewe. Nou van julle het dit al gehoor. Hierdie is 'n boodskap van Bill Hybels wat ek aangepas het. Want dit is partymal so toepaslik dat ons moet dophou wat in ons lewens aangaan. Nou ek gaan vir julle kort videoklip wys van hoe meeste van ons dalk op hierdie oomblik voel en of wat COVID se effek op ons lewens gehad het. Kom ons kyk eers daarna en dan gaan ons verder gaan. Kan julle daar sien? Daai speedometer gaan so op en af. Die engine werk nie en dan is die brandstofwysertjie wys op en af. Dan is hy vol, dan is hy leeg. En ja, al die liggies gaan aan. Daar is net te veel waarskuwingstekens. So daai instrumentpaneel gaan bos. En ek dink dit is baie hoe baie van ons voel op die stadium. Alles hier binnenkant, dit lyk, dit is soos die story van die eend. Bo op die water lyk het alles so rustig. Alles lyk goed en mooi, maar onder die water gaan hy voetjies net so. So baie van ons voel partymal so. So soos 'n voertuig het ons elkeen 'n instrumentpaneel. Ons het elkeen 'n paar aanwysings wat ons moet dophou. Wat vir ons wys of ons enjin optimaal werk, of ons op optimale vlak beweeg. Nou, daar is 4 meters, en hierdie boodskap gaan in 2 gedeel word. Daar is 4 meters wat ons moet dophou in die lewe. Ons christelike lewe is nie net oor ons geestelike lewe nie, dit gaan ook oor ander dele. Die eerste een is ons verstandelike meter. Hoe gaan dit met jou gedagtes? Die tweede een is ons fisiese meter. Dis soos jou petrolknoppie. Hoe lyk dit? Is jy moeg? Is jy wakker? Is jy half van die slaap? Is jy hierdie mis? Weet? En wat gebeur as jy moeg is? Ons gaan nou daarna kyk. Die derde meter is ons geestelike meter. Hoe lyk dit met jou verhouding met Jesus? Hoe gaan dit met die woord? Lees jy nog die woord? Dan sal emosionele meter. Nou die wêreld fokus baie op die emosionele meter. Dit gaan oor hoe jy voel. Dit gaan nie oor wat reg en verkeerd is nie. Dit gaan oor die grys areas. Dit gaan oor hoe is jou emosies vandag. Is jy 'n goeie by of is jy 'n slegte by? En dit as ek 'n slegte by is dan moet die wêreld dit net aanvaar. Maar God het ons die besluit, die wil vermoë gegee om te sê, weet jy wat, dit gaan nie oor hoe ek voel nie. Ek gaan nie op my emosies fokus nie. Ek gaan fokus op Jesus. En hy het vir my oorwin. Net so vinnige story. Ek onthou, ek was nog in hoërskool gewees. Ons was in Jeffreys Bay. My ouma het 'n huis gehad in Jeffreys toe hulle gaan aftree. Dit was goed vir my oupa. Hy het tisis gehad, so die seelug was goed vir hom gewees. So hulle het 'n huis daar gehad en ek het 'n maatjie saamgevat. En die een dag het ek sommer, ek skuis vir die woord, maar daar is nie 'n beter woord as beneek opgestaan nie. En het was net alles sleg gewees. En hy het my toe uitgetrap en sê, weet jy wat Leon, dis eers lekker om by jou te wees vandag nie, want jy is net erg. En ek gaan toe in die woord en ek sê, wag, dalk moet ek net bykie by die Here uitkom. Nou daai tyd het ek die woord verorber. Ek het so klein bybelkie gehad en hy is vol rooi merke soos wat ek voel die Here het my gepraat. En ek gaan lees die woord en ek my hart verander. En ek besluit, weet jy wat? Het gaan nie oor ek voel nie. This is the day the Lord has made. I will rejoice and I will be glad in it. En ek gaan 'n lekker dag hê. En ek het net so verander. As gevolg van 'n wilsbesluit. As gevolg van 'n besluit op God se woord gebaseer. En hy kom later en hy sê, wat gaan aan met jou? Jy is nie dieselfde ouetjie as wat ek nou gesien het nie. So ek is die woord van die Here wat 'n mens kan verander. So ek glo regtig, ons emosies moet gebaseer word op God se woord, op God se wil, en nie op hoe ons voel nie. Wat ons voel, gaan nie ons besluite beïnvloed nie. Dis wat God se woord sê. Nou goed, kom ons kyk eers na Jesus. Altyd kyk ons na Jesus. Jesus is ons voorbeeld. Die woord sê in Lukas 2, Jesus het
verstandelijk, lichaam en lichamelijk gegroeid en in guns bij God en die mens toegeneem. Nou, ek het elkeen een kleur hier gegee. Verstandelijk, lichamelijk, God, jou geestelijke leven en bij mensen is ook jou emotionele toestand. Want hoe ons voel en hoe ons met mensen connect, het baie te doen met onze emoties. Goed, kom eens kijken naar die verstandelijke meter. Wat sê Filippense 4 vers 8? Dit sê, vrienden, ek wil jou nog iets sê, sê Paulus. Julle moet altijd, wanneer? Vandaag, gister, altijd dink aan die dingen wat waar is, wat mooi is, wat reg is, wat rein is, wat prachtig en goed is. Ja, julle moet denken aan alles wat mooi is, alles waarop een mens trots kan wees. En dis wat ons op moet focus. Ons is so geneigd dat met alles wat in die wereld gebeurt, met die bezigheid van die leven, verloor ons focus en ons begin denken aan wat die nie sê. Ons begin denken wat die politiek sê. Ons begin denken aan wat die dokters en allemaal anders sê, ek sê ons moet nie luister na hulle nie, ek sê net, ons begin wat ons gedagtes beheer, hoe gaan die woord waar die hart van vol is, loop die mond van oor, is een goeie ding, waaraan denk jy, want wat jy denk, gaan jou hart van vol wees, of dit wat jou hart van vol is, gaan jy meeste oor dink. Och, dat mooi kar, oh, ja, ek wens ek het een Lamborghini gehad, of ja, ek wens ek het een kombi gehad, wat jou groot gesin het, of, jy weet, wat is die ding, wat die mense gedagtes beheer, of oorneem, of heers? Maar God het vir ons een plan, en ons moet in sy plan staan. Romeine 12 vers 2 sê, moet nie julle leefstijl aanpas, van die gedragspatrone, let wel die gedragspatrone, van wat? Van hierdie wereld nie. Maar laat God julle omvorm, deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. God roep ons om ons gedagtes te vernuwe. Op wat? Nie op die wereld nie, nie op wat ons aangaan nie, maar op God se woord. God se woord is sy bekende wil, sy geskrewe wil. En die wereld daar buiten sal vir ons sê, maar weet jy wat, die woord is nie Godse woord nie, die Bybel is nie Godse woord nie. Daar is soveel goed wat nie reg is nie, dit kan nie Godse woord wees nie, dit is net mense wat het geskryf het. Ek wil net sê, nee, moet nie dit vat nie, dit is nie waar nie. Dit is gebaseer, dit is een leen van die vijand wat ons wil wegneem van die waarheid. Wat die swart en wit wil wegneem en ons net alles laat grys sien, want dan is enige iets oké. Okay. Dit wat jy voel, is oké. Okay. Godse woord is die standaard. Ons denkpatrone vernieuwe. Hoekom? Dan sal jylle goed kan onderskei. Hoe is het nie moontlik of nodig vir ons om vandag goed te onderskei nie? Daar is soveel informatie daar buiten, en daar is soveel conspiracy theories, en daar is soveel reels en regulaties, maar wat moet ons kan doen? Ons moet kan onderskei, ons moet kan sê, hierdie is reg, en daai is nonsens. Want ons is so geneig om aan nonsens vast te hou, dat ons mis die goeie goed wat God vir ons het, vir nou. Die wonderlijke goed wat God vir ons het, vir nou en vir die toekomst, want ons hou vas aan die nonsens wat die vijand vir ons wil verkoop. En wie gebruik hy? Die nuus, die politiek, dit is altyd een van die groot goeters. En wie nog? Die mense naaste aan jou. Want as ons nie kan onderskei nie, as ons gedagtes nie vernuwe word nie, gaan ons mis die goedheid en die guns van God. Hier en nou. Dit gaan nie oor wat die wereld vir ons sê nie, het gaan oor wat God vir ons sê. Al gaan het rof, die Heere het vir ons een hoopvolle toekomst. Hy het vir ons voorsiening vir vandag. En dit wat ek vandag ontvang het, of die inkomste wat ek hierdie maand gekry het, is wat die Heere vir my gee om genoeg te wees. En hoe ek dit gaan hanteer, gaan bepaal hoe die toekomst gaan lyk.
Oké, okay, hoekom moet ons ons gedagtes vernuwe sodat ons kan onderskei wat hy wil hê wat ons moet doen? Namelijk dit wat werkelijk goed, let wel werkelijk. Ek hou van die nieuwlewende vertaling wat hierdie Afrikaanse woorde is wat van toepassing is vandag. Dit wat werkelijk goed en aanvaarbaar en volmaak is. Want God het vir ons net goedheid. Hy wil vir ons die goed wat aanvaarbaar is vir hom. Hoekom aanvaarbaar? Want ons is mense. Ons is geneig om die aanvaarbare te vat in stede van die beste. So God sit in aanvaarbaar. Maar hy sy hart is vir ons dit wat volmaak is. Dit wat die beste is. En ons mis dit, want ons laat ons gedagtes gevul word met alles wat die wêreld vir ons sê, dit wat YouTube vir ons sê. Die kinders vandag word baie hierin vasgevang oor terme van hierdie YouTube channel. Ek weet nie van alle kinders nie, maar my kinders is nogal so. Of TikTok, of sosiale media bepaal vandag wat goed is, wat aanvaarbaar en wat volmaak is. Maar dit moet nie so wees nie. Ons moet die voorbeeld stel. Ons moet sê, maar dit is wat die woord sê. Dit is so interessant. Hoekom is daar wette in die woord? Is dit om ons te straf? Nee. Dit is om ons te beskerm. En as ons vernuwe word, dan wil ons dit doen wat God behaag. Want hy het die beste vir ons in gedagte. Maar ons moet kyk waar loop hy meter. Dis hoekom ons onsself moet ondersoek. Goed. Hier is 'n paar vrae wat ons onsself kan vra. Waarmee voed ek my gedagtes? Voed ek het met positiewe, ons noem het in die lingo is content. As ek sê nou maar kyk YouTube, want ons allemaal kyk vandag YouTube. Wat se kanale kyk ons na? Dit wat ons geestelik en positief beïnvloed? Of kyk ek na al die nuusgoeders van CNN en van SABC nuus en al daai goeders? Ek sê nie ons moet dit nie kyk nie. Ons moet weet wat om ons aangaan. Maar ons kan nie toelaat dat sulke goed ons beheer nie. En dan waarheen dwaal my gedagtes heeltyd? As ek weet nie, 'n man werk anders as 'n vrou. 'N man werk in boksies. 'N man dink meeste van die tyd aan niks nie. As ek op my niks boksie is, waarheen gaan my gedagtes? Gaan dit na daai boot toe of daai hobby of gaan dit na die Here toe? Begin ek met die Here praat. Waar is my niks boks nie? 'N vrou se brein sê hulle werk so, weet, hy gaan al in die ronde. Ek weet, as ons beklei, ek en Elsa, dit gebeur, ons beklei ook. Dan sit sy sin, ja, maar jy het dit gedoen, en later kom het, maar weer, jy het weer terug by daai ding. En sê ek, maar ons het al daaroor gepraat, en ek het al ekskuus gevra, en, maar dan sê ek, okay, ek sal weer ekskuus vra, want ek verstaan nou, my vrou dink al in die ronde. Dis glo hoe vrou werk. Ek weet nie, ek wil nie op iemand se tone trap nie. Ek sê nie, dis hoe ek het verstaan. As ek verkeerd is, asseblief kom correct me if I'm wrong, please. Maar julle is welkom om my kwalik te neem. Ek vra om vergifnis by voorbaat. Dan, 'n volgende vraag is my gedagtes positief of negatief? Die eintlike punt, laat ek net terugkom en my punt net duidelik stel dat ons daar nie confusion is nie. Ek probeer sê, ek het 'n niks boksie nie. So as ek sit in die niets daar, is dit nie dat ek dink aan wat ook al probleme mag wees of hierdie konflik of daai ding nie. Ek is net soos in ek is net. I'm being me. I'm just being. En dit is vir my belangrik. So dis die punt wat ek wil maak. As ek op my niks boksie is, waarheen gaan my gedagtes? Is dit goed of is dit sleg? OK. Dis hy duidelik gestel. Ek hoop. So is my gedagtes positief of negatief? Wat is 'n gedenkpatroon, gedagtepatroon is ek vasgevang? Dink ek die hele tyd oor die slegte goed wat gebeur het? Dink ek die hele tyd oor, maar ek kort dit of ek kort dat, of dink ek in terme van, dankie Here vir dit wat ek het. Dankie vir die gawes wat U my gegee het. Dankie vir my gesin.
Of bly ek vastgevang in die goed wat ek nie het nie? Want dis 'n wêreldse denkpatroon. Jy moet altyd aangaan na die volgende ding toe. As jy nou hierdie ding gekry het, dan moet jy klaar dink aan die volgende ding wat jy moet hê. Hoekom? Want die wêreld sê jy moet hierdie goeders, jy moet van beter en beter en beter tegnologie, jy moet beter en beter karre en voertuie en huise en ek al daai klas van dinge. Jy weet, wat se gedenkpatroon is ek in vasgevang? Is dit gefokus op God en behaag dit die Here? Of is dit negatiewe emosies wat dit op my opbring? Dit laat my dink aan daai straaltjie van die twee honde, staaltjie van die twee honde. Daar's 'n wit hond en 'n swart hond. Ken jy hom? Wie ken hom nie? OK, goed. Daar's 'n wit hond en daar's 'n swart hond. Maar hulle albei is honde wat veg. So as hulle nou hierdie kompetisie aan het of hulle wil nou geld neersit op gaan die swart hond of die wit hond wen en as die meeste mense sê nee die wit hond gaan wen want hy het die vorige keer gewen, dan gaan die eienaar en hy gee net meer kos vir die swart hond. So hy stuur die wit hond in dat hy honger is en hy het nie krag nie. En dan wen die swart hond en so maak hulle nou geld, jy weet. So dit gaan oor wat se hond voed jy? Voed ons die positiewe gedagtes? Voed ons die goed wat God behaag? Of voed ons die negatiewe gedagtes en dit wat die wêreld behaag? Wat se gedagtes voed ons? Ten laaste, in terme van die verstandelike meter, wat se aanpassings moet ek maak? Wat se veranderinge kan ek bring aan my huidige verstandelike meter? Hier is 'n belangrike een. Wat gebeur as 'n mens moeg is? Is jy 'n nice ou of is jy 'n aanvaardelike persoon of is jy knorrig as gevolg van lack of a better word? Jy weet, as iemand net skeef na jou kyk, wat soek jy? Hoekom? Wat's nou weer fout met jou vandag? Ha? Wat 'n perspektief het ek? My perspektief, my paradigm gaan bepaal hoe ek kyk na die wêreld, hoe ek kyk na die mens. Kom ons kyk na mense. Wie die mens geskape? God, nee, stem julle saam met my. God het die mens geskape. Nou as ek na my broer of my suster gaan kyk, wat is my gedagte oor die mens oor die algemeen? Alle mense is sleg? Of is my perspektief oor mense, God het goedheid in elke mens gesit. Die manier hoe ek met jou praat, het baie te doen. Praat ek op na jou toe, met ander woorde, ek voel nie okay nie. Praat ek af na jou toe, wat sê, jy is nie okay vir my nie. Of praat ek op dieselfde vlak, met ander woorde, jy is deur God geskape, en jy het dieselfde potensiaal as wat ek het. My perspektief, oor die mens en oor die wêreld. Die wêreld is verlore. Dit gaan net sleg met die wêreld. Hoe gaan ek dan voel? Hoe gaan ek my lewe uitleef? Ek gaan myself in 'n kokonnetjie hou, want almal is sleg. Die wêreld, alles is sleg. Ek gaan nie met mense meng nie, want mense is almal sleg. As jy met iemand gesels en jy deel jou hart, dan gaan hulle net slegte goed van jou sê. Gaan hulle agteraf praat. Maar ons trek dit partymal so deur. Wat is daai paradigm? En dit begin hier by die gedagtes, ons verstandelike meter. Die ander vraag, hoekom ons gedagtes kan negatief wees, is spesifiek oor myself. Kan wees oor my gesin ook. Wat se opinie het ander mense oor my? Is dit belangriker as God se opinie oor my? Met ander woorde, as jy gaan 'n bietjie introspeksie doen en kyk na daai meter, wat gaan in jou hart? Hoe sien jy jouself? Is ek okay? Het God my lief? Is ek waardig? Verstaan julle waar ek vandaan kom? Dis 'n paar challenging vrae. Dis hoe ons kyk na ons meters. Dis hoe ons bepaal, is hy in die rooi of is hy in die groen? Julle, ek het al my kar gery met die Almera. Ek het nie geweet nie, maar daar gaan die radiator. En iewes skielik gaan hy hier in die hoogte in. Nou wat gebeur?
Jy kan die ringe of wat sê, die top gasket blaas, nee? En dan is het duisende rande. Maar gelukkig is al meter wat vir my sê, ek het nie iets gehoor pop nie, ek het net eweskielik gesien, hier word die kar warm. As het nie vir die meterkie was nie, so ek seker 15.000 rand daai tyd moes uithaal net om die top gasket reg te maak. Met die range boor en ek weet nie wat alles nie. Ek ken nie so baie van karre nie, maar ek het al my bakkie se top gasket gebraas en dit was baie geld. So ons moet dop hou waar ons emosies is of waar ons fisiese meter lê en ons verstandelike meter. OK, partymal voel ons negatief omdat ons 'n geestelike aanval ervaar. So hier is een paar goeders wat ek uiteensit wat tot ons wat ons kan omdraai tot negatief. En ons moet asseblief in gebed kyk na ons meters. Here, ek voel nie okay nie. Wys vir my wat is die wortel van hierdie ding, sodat ons dit kan aanspreek. Wat is die wortel van my negatiewe gedagtes? En dan natuurlik, Vader, wys my die uitkoms. As dit nodig is, as jy self hier regkom, met wie moet ek praat? Partymal is dit nodig om met iemand te praat. Ek was in die week by Jacques gewees en ek het net, my oom is oorlede. En of hy was, die dokters het laat weet kom en ou Jacques het net geluister na my hart. En toe het ek sommer baie beter gevoel. Want hierdie oom was vir my soos 'n pa gewees. Ek het baie jare by hulle gebly ook. Op skool en partymal daarna ook. En hy was op sterwe gewees en het my tannie gebel en gesê, sy moet inkom want hy het nie meer baie tyd nie. Hulle kan nou niks meer vir hom doen nie. Die kanker is so agressief, hulle kan net, dis eers nie moeite werd om extra toetse te doen nie. En nou is hy die hele tyd hier achter in die mense gedagtes en weet, daai hopeloosheid, ons het so gebid vir deurbraak. En partymal is die antwoord nee. Partymal sê die Here, weet jy wat, dis tyd dat hy huis toe kom. Ek het iets beters vir hom. En ons moet hier agterbly en ons moet met ons harte deel en sê, dit gaan okay wees. Die Here het gesê nee, wat beteken hy het 'n ander plan. En dis okay. Want my oë is nie op die mens gefokus nie, my oë is op die Here gefokus. En as daai persoon weggeneem is, beteken dit ek is hier nog vir 'n rede. Hy het sy pad gestap en hy het volbring wat die Here vir hom gehad het vir nou. Nou is dit my beurt om my kruis te dra en te sê, Here, wat moet ek doen sodat ek ook kan by U kom? En dan sit 'n wonderlike ding. Ek weet my oom was reg. Ons het al gesels daaroor. Hy het gesê as die Here hom genees, great, as hy hom nie genees nie, hy's reg. So hy het besef dit en ons het daai gesprek gehad. Maar partymal moet ons net die Here vra, genees my. Met wie moet ek praat? As ek nie self oor dit kom of wat ook al nie. Partymal is dit ook goed om met iemand te praat wat nie weet subjektief daarna kan kyk nie, wat dit objektief, wat nie deel is van die situasie nie. Dan help dit partymal. Goed. Ek vat nou baie lank, sorry. 1 Korintiërs, nou praat ons oor die fisiese meter, is nou soos as jy moeg en sulke goed. Of verstaan julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is, wat in julle woon en deur God aan julle gegee is nie? Julle behoort nie aan julle self nie, want julle is teen 'n duur prys gekoop en ons het vandag nagmaal gebruik en ons weet wat daai prys gekos het. Daarom moet julle God met julle liggame verheerlik. Sjoe. My liggaam is 'n tempel. Het jy al ooit teruggedink aan hoekom is die tempel gebou? Dit het begin in die woestyn en daar was 'n tabernakel gewees. Hoekom was daar 'n tabernakel gewees? Sodat God in die midde van sy mense kan woon. En toe word daar 'n tempel gebou. En wat het gebeur met daai inseening van daai tempel? God se teenwoordigheid het so neergekom dat die mense kon nie meer staan nie. Omdat sy teenwoordigheid so swaar was. Nou ons is 'n tempel waar God woon. Hierdie liggaam is soos 'n gebou. Hy gaan vergaan. Maar God gebruik dit as sy tempel.
Dis hoe hy ander mense, mense sal kom na die tempel toe, net so as iemand na my toe kom, of ek het met iemand te doen, is ek 'n tempel. 'N persoon deur wie God, 'n gebou deur wie God iemand anders kan aanraak. As ek in my verhouding met hom reg is. Romeine 12 vers 1 sê, ek vermaan julle dan broers, by die ontferming van God, dat julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevalle offer. Dit is julle redelike godsdienst. Ons liggame is 'n offer aan God. Ons kies om sekere goed nie te doen en ander goed te doen, want is vir God, dit bring vir hom vreugde. Hoekom? Omdat die straf is. Nee, want is vir ons 'n plesier. Want dit wat ons gee, sal ons weer ontvang. God het 'n doel met ons liggame. Die fisiese meter. Natuurlik, slaap is 'n belangrike ene. Het ek genoeg geslaap? Nee, ek het nie. Is ek kwaai? Ja, ek is. Wat moet ek doen? Gaan slaap. Eet ek goed? Nee. Ok, jy het cholesterol, of wat ook al het mag wees. Ok, wat moet ek doen? Eet gezond. En dan sal 'n ding, wat ook belangrik is, stres kan ook, nou dis 'n emosionele ding, maar het kan ook 'n effek hê op ons liggame, nee? So daar is 'n ding wat positiewe stres is. Positiewe stres is soos daai, oh my goodness, ek is so opgewonde, die Heer is besig om iets niets te doen, ek gaan 'n nuwe werk doen, kry, en jy weet, dis positiewe stres, maar negatiewe stres is dit wat jou aftrek. Ok, kom ons kyk, hierso is wat 'n mediese journaal geskryf het. Spanning kan positief of negatief wees, afhangende van die situasie. Positiewe stressors, genoem eustress, kan die volgende insluit, 'n troue, 'n vakansie of swangerskap, dis nou positiewe stres. Daai stres van, jy ons moet nou regmaak vir vakansie. Jy weet, ek het al hierdie goeders om in te pas, en ek stres, gaan ek alles gedoen kry voordat ons moet ry, of wat ook al, dis positiewe stres, dis ok. Of 'n swangerskap, o, hoe gaan dit wees, wanneer die baba daar kom, gaan ek 'n goeie pa of 'n goeie ma, of wat ook al wees. Negatiewe stres genaamd nood, met ander woorde, jy is in nood. Het die volgende spanningsrespons. 'N aanhoudende negatiewe spanning lei tot verlies van produktiwiteit, gesondheidsprobleme en uitputting. So as jy gesondheid, met jou ander woorde, negatiewe stres het ook 'n invloed op ons liggame. Dit kan vir ons veroorsaak dat ons siek word en uitgeput voel. Dit kan lei tot depressie. So wat moet ons daaruit leer? Ons moet onsself nie ooreis nie. Ons moet nie daai kers aan al twee kante brand nie. Dis nie goed nie. Ja, een of twee keer is dit dalk okay, maar nie op 'n lang tydperk nie. Want dit kan lei tot negatiewe stres en probleme. Nou, daarso luister ons nou na van die wat noem hulle? Die ouens wat weet, ag, die experts. Daar het ons nou van die experts gehoor van positiewe stres is ok. So, ter opsomming van hierdie deel, ons is nou besig om te gaan land. Ons elkeen het 'n meter. En is belangrik dat ons van tyd tot tyd rustig word en net gaan sê, het ek genoeg slaap? Eet ek nog gesond genoeg? Het ek te veel stres? En dan natuurlik, hoe gaan dit met my gedagtes? En dis 'n belangrike een, want die vyand val almal aan vandag op ons gedagtes. Ok, wanneer die waarskynlik aangaan, moet ons objektief en eerlik daarna kyk, en ons moet bidend dit aanspreek. Here, lei my, wys my, wat moet ek doen? Hoe moet ek die situasie verander? Wat moet ek anders doen? Dis, ek dink Einstein wat gesê het, as jy elke keer dieselfde ding doen, en jy verwag 'n ander uitkoms, dan sal iets fout met jou. Maar die punt is, wat sê die Here moet ek doen? Hoe lei hy my en praat met iemand anders? Goed, hier is 'n belofte vir ons om vast te hou. Luister nou, vandag gee ek vir julle 'n keuse tussen voorspoed en teespoed, lewe en dood.
So die belofte is, God het vir ons voorspoed en hy het vir ons lewe. Maar ons kan kies om dit te vat en ons eie te maak en of ons die teenoorgestelde gaan kies.